Daniel Ten. Matthew Beekers. Bal word nou gedra deur die haker. Is over. Oh, hulle sien die gaping. Hulle speel vir niemand anders nie. Daar kom die 15 nou in die mix in. Dis moeilikheid. Roan Kleinsmit. 'n Baie maklike drie word gedruk. JP wat so 'n bietjie krap krap binnekant. Dis Mario wat weer die bal dra. Hy gee so 'n klein pass daar. Weer Backwards, backwards, play on. Haker. Oh, weer die nommer 11. Weer die nommer 11. Waar gaan hy? Weer Besuidenhout. Besuidenhout wat sê, dis my drie. Eagles wat probeer het om die bal lewendig te hou. En die verste van Waldino wat het weer uit. Waldino wat 'n pas kan speel. Eagles wat 5 meter vanaf die doelgebied is van Vredenburg. Kan hulle nie vermaak. Dis weer hulle speel weer klein kleintjie. JP wat ook daar aangaan. Nog steeds bal beskikbaar. Wat gaan hulle doen met die een Parmot? Hoor is as weer 'n pizza. Daar gaan hy oor in die hoek. Neetel Slabbert. Die beste span huidiglik op die veld in terme van spel is definitief, ongeag die punteverskil, is dit definitief Eagles wat aan mekaar die bal beheer goed hanteer. Dis Mario wat die bal weer in die hand het van die skrum af. Hy sien die gaping. Hy vlek die verdediging. Hy vlek die verdediging. Hy vlek, hy gee vir dog. Oh, who let the dogs out? Sê wat sê, pas op meneer, ek wil jou bus gou volmaak. Weer nommer 5 wat die bal in die hand. Pragtige verdediging deur Geraldo van Neel. Baie goed aan die kant van die Eagles nog steeds. Vredenburg met die bal het, dis hulle Vredenburg vorentoe beweeg. Kom ons kyk wat hulle met hierdie ene doen. Dis die regtervleuel van Vredenburg wat deurhardloop. En dis Sogop wat seker maak. Dis weer nommer 2 wat die bal in die hande het. Hy dra hom weer sterker nommer 4 daarso. Dwayne Smit. Esau. Kleinsmit, Roan Kleinsmit, hy is verby een man, hy amper sy verby die eerste man. Weer Esau wat die bal in die hande het. Daar's nommer 15 wat die bal, nommer 21. Dis Smeda. Smeda wat so 'n bietjie binne toe buite toe. Hy druk hom. Dis meneer Lou, Jaco Lou wat nou die bal in die hande het. Hy word Nou, hy is nou. vat die so. JP gee daar vir Waldino aan. Waldino aan gee aan na Vla. Keanu de Klerk wat die bal aan het. Dis Keanu de Klerk. Hierdie man het spoed soos weerlig. Dis nommer Waldino aan. Hy gee vir Slabbert. Slabbert wat binnekant toe kom. Slabbert druk sy tweede drie. Weer Esau. Jack wat die bal in die hande het. Release! Jack wat die Release! vas afdwing. Weer Esau. Dan is die nommer 4, Slot. Bal away! Vas afdwing. Weer Esau. Esau wat die bal nou skuwe. Binnekant toe. Gaan dit 'n maklike 3 wees. 'n Baie maklike 3. JP gee vir Vetstep. Vetstep wat binnekant toe gaan. Hy word 2, 3 manne wat hom moet plat trek. Stel die bal beskikbaar. Weer is dit JP wat soek. Llewellyn Dog, as Llewellyn Dog gaan Dog sy tweede 3 vir die dag druk. Weer 'n fase. JP wat die bal soek. Weer Geraldo van Neel. Pragtige 3. Esau wat speel. Verhoefd. Hoeft het nou die bal in die hande. Weer Esau. Van binnekant toe gesny deur die 11. Daniel Tem wat nou die bal dra. Gee vir Esau. Gee vir Kleinsmit. Kleinsmit is oor in die hoekie. En meneer Lou en meneer Mario van Rooyen. Al 4 van hulle lê daar so soos 'n driehoek. Lê hulle daar so. Mario, dis JP wat die bal in die hande het. Hulle loop so 'n bietjie met die skrum. Hulle loop so 'n bietjie. Bertha stel op. Bertha gee vir JP, dis JP wat deurgaan. Hulle is binne die 5 meter gebied, naby aan die doelgebied van Reisdorp. Vredenburg wat tik. Hier so wat het, hy gaan vorentoe, hy gooi dit binnekant toe. Skeidsregter sê speel aan, hulle is 2, 3 meter. Steeds links aan die beweeg, dis die nommer 12 wat deur gaan. Weer Williams. Esau. Esau wat gee daar so. Dis 24. Weer Kleinsmit. Bal word opgetel daar so. Vinnig opgetel. Niemand anders nie as Sogop. Ronaldo Sogop.